Buiten de Aar in die Noordkamp het die wild en jagspan by Karoo Experience gaan kuier. Ons was daar vir die vervulling van die vang en meet van die legendariese springbokram Mannetjiesroe. Nog 'n besonderse ram is die Springbokram Twin Towers. Twin Towers sou ook die volgende dag gevang word om verskuif te word na sy nuwe huis in die Kalahari. Vroegoggend met 'n koue windjie wat waai, het die helikopter opgestyg om eers al die ramme in die kamp uit te vang waarheen Mannetjiesroe verskuif sou word later in die dag. Met die bokke wat volspoed probeer weghardloop van die helikopter, is dit nie 'n maklike taak om 'n springbok met 'n netgeweer te vang nie. Laaste ram wat suksesvol met die netgeweer gevang is, was het tyd vir die kameraspan om op die grond aan te sluit waar die ander bokke gereed gemaak is om na hul nuwe kamp geskuif te word. Ja, kyk eens. Kom maar van papa vast. Dit is die steekgras. Dit is die steekgras. Ja. Oké. Kom eens hier. Ja, goed. Ik heb nog een nieuwe net.
Een springbok ooie so groot lyk soos ramme, kan daar een fout gemaakt word, want selfs een springbok ooiekie het tussen die gevangde rammekies opgeëindig. Die ooiekie het nog baie min riffies hier so, en die riffies is baie wyd, maar een besonderse dikte, een besonderse mooi lang kop, en alles wat beteken, het gaan een baie groot ooi ook word, en dan, as die horing nou so is, en hulle groei uiteindelik uit, gaan het een fantastische 13-duimboek ooi word. So, ek denk, mannetjies roe op so type ooi boord, baie goed te deel. In die volgende episode, vlieg ons saam om mannetjies roe te peil. Animaro, en daar so. Alright, op hom. Wacht, vat weg jou hand, geef my hier so. Net so, kyk. 20 en 'n 8ste. En die ander ding is, dat hy wys besonderse manlikheid, hy het reeds hier in die ramkamp, het hy al vir hom 'n gebied afgepen. Een mens kan sien daar voor op sy horings is een bietjie wear and tear, en dit is wat ons soek in 'n mannelike ram.